Welkom by Ouma Martie se kombuis. Vanaand gaan ek vir julle wys om slapchips te maak. Ons het altyd die gevriesde slapchips gekoop en dit in olie gebak of in die oond gebak. Die gevriesde chips suig vir my baie olie op. Om dit in die oond te bak is hy weer baie droog. Dan het hy so harde buitekant dat jy hom amper nie deurgebyt kry nie. Toe kom ons op hierdie manier af en van toe af maak ons altyd ons chippies so. So toe die aardappels so verskriklik duur geword het, was dit baie goedkoper om dit so te maak as om die gevriesde klaarskyfies te koop. Wat ek nodig het is aardappels wat ek gaan skil en dan gaan ek dit in chips sny. Dan kook ek dit. Ek het my kastrol so halfvol gewone kraanwater gemaak. Ek gaan dit opsit laat dit begin kook. Want as ek die chips klaar gesny het en afgespoel het in my water, dan wil ek dit graag in kokende water insit en dan kook dit so 20 minute, dan voel ons die chippie moet gaar wees. As hy nog enigszins 'n krakerigheid binne-in het van rouigheid, moet hy nog 'n bietjie kook. Dan dreineer ek hulle. Ek gooi net die water af. Ek spoel hulle nie weer af of enige so iets nie. Sommer in my chips mandjie voor ek dit dan in die olie bak. Ek hou daarvan om met 'n mes te skil. Daai aardappelskilletjie is vir my 'n vreeslike langdradige proses. Dis nie 'n vreeslike fyn chippie nie, maar dis ook dan nou nie soos 'n kwart aardappel nie. En daar is hy. Daar is daai enetjie klaar. Daar is hulle klaar, so ek spoel hulle nou af en dan sit ek hulle in my kokende water en dan kook hulle 20 minute rond. My water kook nou. Hier is my aardappels, dis nou klaar geskil en gesny en afgespoel. Ek gaan dit nou in my kokende water gooi. Nou wag ek tot dit kook en dan stel ek 'n wekker vir 20 minute. Ek het nou redelike groot chippe gesny, so as jy van 'n fyner chippie hou, gaan dit vinniger gaar wees. Hulle het nou hulle 20 minute gekook en hulle is sag of gaar, so ek gooi dit nou sommer deur die sifie van die oliemaker. Dit staan hulle so vir 'n oomblikie, dat hulle net die ergste water afloop en dan gaan ek hulle in die olie sit. Onder die chippies warm is, bruis die olie en dit nou nog vol water oor. So dit sak dit maar stadig in jou olie in, tot hy heeltemal staan, anders kook al jou olie uit. Ek sit my deksel so skeef op, dat hy nie die baie spatsels bietjie keer. Ons het onder ou koerantpapiere gesit. Ons maak gereeld eenmaal 'n week chippies en om al hierdie plek met papierhanddoekies toe te maak is nogal baie duurder as wat mens net die ou koerantpapiere gebruik. As die chippies begin reg word met 'n harde doppie buite en hy is nog sag binne, dan begin hulle bo op die olie dryf. Chippies is gaar. Kyk hoe mooi bruin is hulle. So ek gooi dit in 'n pan met 'n papierhanddoekie onder. En dan druk ek hulle fisies met 'n papierhanddoek bo op ook. Om net die baie olie af te kry. Papierhanddoekie onder ook uit. Dan gooi ek van die Worcestersous braai mix hier op.